Werkers in die gezondheidsberoepen stel nie net hul levens in gevaar tijdens die pandemie nie, maar hul geestesgezondheid lei ook daaronder. Vrees is een groot probleem onder mensen in die veld. So die oomblik as jy met hierdie ouens begin praat, dan kom jy achter, eerste, daar's vrees. Daar's vrees dat ek my familie gaan aansteek. Daar's vrees dat ek self siek word. Daar's vrees dat ek self kan doodgaan. Daar's vrees wat ontstaan, want ek het nou my kollega hier behandel en gesien doodgaan. So, en waar moet hulle nou ontlaai word? Mediese personeel se werkdruk het ook baie verhoog omdat hul kollegas dikwels siek word en nie kan werk nie. Byvoorbeeld, nou moet ek byvoorbeeld haar posisie of 'n loukom moet haar posisie vervul. En as dit 'n vriendin is van my, natuurlik is ek bekommerd oor haar. Nou moet ek as te ware vir haar support gee. Ek moet vir my kollegas support gee en ek het hierdie bekommernis dat ek miskien die siekte kan doen, want ek word nou blootgestel aan dieselfde situasie as sy. Diegene wat belangstel in die program, kan die webtuiste www.dare-training.com besoek. Gerard Pretorius, 1 Nuus Pretoria.